Goeiemôre al julle pragtige mense hier op die 23ste Februarie maandagoggend. En ons is besig met 'n video van die Federale Alliansie van Suidelike Afrika. En soos wat ons sien die dinge gebeur in die wêreld, so raak ons meer opgewonde oor die dinge van die boerprofeet Siener van Rensburg en dit wat hy alles gesê het en gedoen het in sy tyd. En dit is baie belangrike lesse wat ons ook kan leer by hierdie man. Maar ons kyk vandag na 'n klompie briewe wat geskryf is. Ons sal kyk hoe ver ons kom, 'n bietjie daaroor gesels wat geskryf is. En De Beer was die persoon aan wie Boy hierdie briewe geskryf het. Andrew Lofty, goeiemôre. En De Beer het hierdie briewe ontvang van Boy Moesman af. Nou Boy Moesman was 'n baie jonger man gewees as Siener, maar op een of ander manier het hulle 'n goeie vriendskap, het hulle, Heina, goeiemôre, het hulle opgebou, en het was 'n ouer man en 'n jonger man, en hulle het 'n baie goeie vriendskap gehad, en Siener het baie dieper dinge vir Boy Moesman gesê, as wat hy gesê het vir enige ander persoon. En Boy het, goed wat hy kon onthou, het hy neergeskrywe in sy oor en weer skryf met die De Beer persoon. En hier is 'n klompie dinge wat hier uitkom. En ons kan baie vergelykings tref met wat in ons tyd gebeur. So kom ons kyk 'n bietjie daarna. En dan vat ons dit daarvan af. Ons moet ook onthou dat in die tyd van Boy Moesman, nadat Siener afgesterf het, Jan, goeiemôre, nadat Siener afgesterf het, en in die tyd van Boy Moesman, toe Boy Moesman nou al 'n baie ouerige man was, en toe het, wat was die ou se naam? Tog, een van die leier van die Suid-Afrikaanse Unie, nie Jaap Maree nie, tog, waar is ek nou? Jan Smuts. Jan Smuts het baie paranoïes geraak, en hy het sy geheime agente opdrag gegee, om al die dokumentasie wat Boy Moesman bymekaar gemaak het, om dit te konfiskeer. Maar een van die goed wat hy nie kon gekonfiskeer het nie, was die briewe wat Siener se dogter neergeskryf het. Al die visioene wat Siener se dogter neergeskryf het, en sekere briewe wat ander mense al reeds ontvang het, van Boy Moesman byvoorbeeld. So hulle kon nie van alles ontslae raak nie. En ek sal my kop op 'n blok sit en vir julle sê dat as ons kan ingaan in die ou Unie argiewe in, en ek kan vir julle weet dit is nog steeds daarso, of dit nou in die geheime diens is of waar ook al weggesluit is, sal ons op die ou dokumentasie afkom van die korrespondensie tussen Siener en 'n hele klompie ander mense. En ons sal meer leer, en ons sal die akkuraatheid van Siener se goed sien. Want Jan Smuts was bang vir hierdie ou gewees. Hy het geprofeteer van Jan Smuts nog voordat Jan Smuts op die toneel verskyn het. Dit was Siener, né? En hy het gepraat van die hond wat met die Engelse vry, en dit was Jan Smuts. Kom ons vat eers gou 'n sluk koffie vanoggend. Dis my eerste koffie vir die dag. 25 Oktober 1955. Hierdie brief is geskrywe 7 jaar voor my geboorte. En dalk is een van die ouer garde wat koffie met brood kyk, wat sê, ek was in daai tyd gebore gewees. Dis nie koffie met brood nie, met die Federale Alliansie video. Ek nog, het vat 'n tydjie om gewoon te raak, nee, het vat 'n tydjie. Geagte meneer De Beer, 25 Oktober 1955, neef Piet de la Rey het u brief in verband met 'n foto van Siener van Rensburg gestuur. Ek het verskeie portrette van Siener, byvoorbeeld ek het een waar hy in een Duitse rybroek in Kamaste sit, wat ons gedurende die 1914 oorlog in Duits-Wes ontvang het. En nie goeiemôre. Ek weet hierdie ouetjie so 'n bietjie so draai, dat my oog op julle kan val en op die skerm kan val, min of meer op die gelyke tyd. Nou hier het ons 'n duidelike bewys
dat Siener van Rensburg in Duits Wes-Afrika was. En daarom gee dit vir ons baie meer, kom ons noem dit maar argeologiese krag, geskiedkundige krag, om vir Siener in Windhoek te sit met die verdrag wat geteken is tussen die kommissaris van Duitsland en die rebelle van Suid-Afrika. Dit gee vir ons baie meer geskiedkundige krag, né? Kyk hierso, 1914. Toe sê Siener, my raad sal jy nie neem nie. Toe sê Siener, my raad sal jy nie neem nie. Toe sê generaal S, dis nou Smuts, sê net al kos dit my lewe sal ek dit doen. Toe sê Siener, ontbind die parlement en skryf 'n eleksie uit. Dit was toe Siener van Rensburg genooi was deur Jan Smuts, voor hom gaan sit het en met hom gesels het. Manie, goeiemôre. Kyk wat sê hy. Ontbind die parlement, skryf 'n eleksie uit. Smuts sou verloor het. En as jy dan aan bewind kom, dan weet jy die volk agter jou, want so kan jy nie aangaan nie. Kom ons kyk of dit gebeur het in die geskiedenis. Toe verseker generaal S, hy sal oom Niklas se raad aanvaar. Ek sê toe aan Siener, dis nou Boy Moesman, oom Niklas, hy sal dit nooit doen nie. Hy sal nie die ligtsels tussen die perde gooi nie. In ander woorde, dit is 'n ou uitdrukking, sê hy gaan nie die kans vat nie. Anton, wat sê jy? Goeiemôre. Hy gaan nie hierdie kans vat nie. Né? Hy, dis nou oom Siener, sê vir my, generaal Smuts sal my raad neem, want Siener sien, ek kap die doringbos wat in die volk se pad is af. Nou ons het al baie goed gehoor van 'n doringbosregering. Hier is dit baie duidelik, wat is 'n doringbosregering? 'n Doringbosregering is 'n regering wat in die volk se pad staan. Dis wat dit is. Op hierdie stadium staan die GNU in die volk se pad. Die volk het gedink die nasionale party was oukei, alhoewel die ver regse groepe en die AWB daai tyd nie so gedink het nie. Natuurlik ook nie die herstigde nasionale party en al die ander partye nie. Want die boere wil selfregering hê, 100% selfregering hê. Hulle soek nie 'n reënboognasie nie. Nog minder soek ons 'n reënboognasie. Maar ons kan nie in hierdie wêreld waarin ons nou leef, daarby verbykom nie. Ons kan verandering bring, waar die groepe geskei kan word. Nee, maar die federale gedeelte, daar sal altyd 'n beweging wees van swart, wit, bruin, you name it. Dit moet so wees, dit kan nie anders nie. Maar, daar kan 'n boervolkstaat wees, waar die boere hulle self regeer, en hulle wette sal impliseer wat in daardie staat plaasvind. Alright? As in die boerstaat Afrika nie meer kan huise bekostig of huise bekom of sulke goed nie, dan is dit so. Maar boere moet dan weet, julle gaan self met skouer in die wiel sit, papa. Jy gaan nie werkers op jou plaas hê nie, en dies meer. So daar is 'n balans wat gehou moet word, 'n balans wat moet uitgeredeneer word, 'n balans wat bespreek moet word. Maar hier sien ons wat is 'n doringbosregering. Siener sê, ek sien self hoe ek hierdie doringbos uitkap. Dit was as gevolg van sy woorde. Dan sê hy vir Boy, dan sien ek die mieliemasjien dors dat die blare so waai. Mieliemasjien, ons het al gesien in Siener se taal, mielies is, Engelse, en in hierdie geval is die mielies wat? Dit is die sappe, is dit nie? Die sappe was mos die meer linkse, meer Engelse groep gewees, en die natte was nou weer die meer boere, meer Afrikaanse groep gewees. Né?
as ek nou mooi onthou. Hy sien dat die blare so waai, dit is verkiesing. Hulle het dit daai tyd genoem die eleksie. Dis vir ons noem dit vandag in ons Afrikaanse taal die verkiesing. Maar van daai tyd was dit direk vertaal uit die Engels uit, eleksie. Hy sê ons kom aan bewind. Nasionale party. Ek sê maar oom Niklas, hoe kan dit wees? Generaal Smuts het 'n groot meerderheid bo al die groepies en die nasionale party. Hy sê ek sien 'n boereveldskoen. Wat 'n veldskoen? Dis 'n regering. Ek sien 'n boereveldskoen. Hy sê reguit dis 'n boereveldskoen. Wat sê dit vir ons? Dit sê vir ons dat die eerste verkiesing, Pieter, goeiemôre. Die eerste verkiesings wat gehou word, tussen die sappe en die natte. Die natte was boere en boere-Afrikaners en Afrikaners. Hulle het net daai een taal verstaan. Want Siener het dit so gesê. Dis 'n boereveldskoen. Alraai? Ek sien 'n grasdakhuis. Dis 'n boerekabinet. Die grasdakhuis is 'n boerekabinet. Dis dieselfde tipe huis wat in Paul Creer se tyd was. Onthou jy nou toe ons Paul Creer bespreek het? Was dit ook 'n grasdak, maar die deur was oop en 'n gedeelte van die dak het afgewaai. Onthou julle? Ek sê maar oom Niklas, generaal Smuts het nou verlede jaar die arbeiders doodgeskiet in belang van die mynmagnate. Onthou julle die profetiese woord oor ek sien 'n groot mynstaking in Johannesburg. Dit was dit. Maar dit is ook toekomstige tyd. Onthou julle Ramaplakkertjie en sy mynwerker stories, wat ook plaasgevind het. Onthou julle dit? So, een ding, ander ding, een ding, ander ding. Het is interessant dat koning Salomo sê, daar's niks niets onder die son nie. Daar's niks niets onder die son nie. Dis soos 'n groot wiel, wat in elke nasie afspeel. Die wiel word groter na mate die belang van die nasie betrokke is by die ware godsdiens van Vader, Seun en Heilige Gees. Dan is die seëninge groter en langer, so die wiel word groter. 'n Belangrike ding om te onthou, en ons het dit gister in die kerk behandel. Vader het sekere wette gemaak. Hy het byvoorbeeld vir die grond, vir die land, het hy 'n sabbatsrus gegee. 6 jaar arbeid, die 6de jaar sal jy dubbel ontvang, en die 7de jaar met die grond rus. Maar ons het slim geraak. Ons het wijkkampe. Hierdie jaar is hulle in hierdie kamp, en die volgende jaar is hulle in daai kamp, en die volgende jaar is hulle in daai kamp. Nee. En so probeer ons God se plan vir die grond en vir die aarde vnyk. Ons dink ons doen goed, want ons spaar die grond. Ons laat die grond rus in 'n sekere gebied. Maar dit is nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan oor gehoorsaamheid. Dit gaan oor gehoorsaamheid. Dit gaan nie oor hoe goed jy dink jy is om sekere gebiede te laat lê en te laat rus vir 'n jaar of 2 nie. Dis nie jou slimheid wat tel nie. Dis gehoorsaamheid aan God se woord wat tel. En dit is hoekom ons so gereeld pak kry. Dieselfde met die Israeliete. Hulle het aanhoudend pak gekry omdat hulle nie vir God wil luister nie. God het die arbeiders doodgeskiet. Hulle sal hom soveel geld gee vir eleksiedoeleindes gee as wat hy nodig het. Gaan alles oor geld, mense. Oom Niklas sê vir my, ek sien kafferkoringgare. Dit vorm 'n beeld van 'n mens. In hierdie geval die kafferkoringare. Ek moet dit reg lees. Kafferkoringare. Die are verwys na fondse. Waar kom die fondse vandaan? Van die kafferkoring af. Wat is kafferkoring? Kaffer is boer. Koring is boer. Wat is kaffer? Kaffer is baster. Kaffer is swart.
So fondse kom na die nasionale party toe, nie net deur die boere nie. Hy sê toe die kaffer koringare pad gee, staan 'n persoon totaal en al kaal. Hy sê die kaal persoon is generaal Smuts. In ander woorde, hy sal kaal uitkom, al het hy geld. Hy sê verder gaan ek en ek sien generaal Smuts die parlement ontbind, dan sien ek 5 moframme kom van die kolonie op, wat hulle wol kort afgeskeer is. Ek vra, wat is dit? 5 moframme, wat kom van die kolonie af. Ons weet nou mofskape is vrystaters. 5 moframme is leiers. Ek vra, wat is dit? Hy verduidelik wat dit is. Hy sê, dit is 5 ministers, wat nie weer hulle setels kry nie. Hoekom nie? Hulle wol is afgeskeer. Jy sien, wanneer jy die taal van die profetiese woord begin verstaan, dan maak alles meer duidelik. Alles word net duidelik, dit maak sin. Dit was toe Nicolas de Wet, Baston, Mens, Frans, Malan en generaal Smuts selfs. Dit was toe hulle. Dit was wie die mense was. Dit was de Wet, Baston, Mens, Frans, Malan en generaal Smuts. De Wet en Malan. Generaal Smuts val uit by Pretoria en toe sê generaal Hertzog, moenie hom by Standerton op en neer nie. Ek wil hom in die parlement hê. Generaal Hertzog het gesê, hy soek vir Smuts in die parlement. Generaal Smuts val toe uit by Pretoria en toe sê generaal Hertzog, o ja, ek het dit gelees. Toe sê Siener, hier maak generaal Hertzog die fout van sy lewe. Dit kom uit Siener van Rensburg se mond uit. Hy sê, hier maak hy die fout van sy lewe. Die Here wys vir hom. Die Here beskik dat hy moet uitval, maar Hertzog wil hom daar hê. Later het hy hom aan my gesê, ek sien die grasdakhuis vermif. Verstaan julle dat wanneer ons die ding verkeerd doen, dan hou dit nie lank nie. Hoe lank vat dit vir 'n grasdakhuis om te vermif? Hoe lank het generaal Hertzog gebly staan in ons land se geskiedenis? Dit is generaal Hertzog se vereniging met Smuts. Kom duidelik by Siener uit. Terloops, waarom het generaal Botha nie 'n staatsbegrafnis gekry en waarom was sy lijk nie gebalsam nie? Dat dit so sleg geword het in die kerk. Julle geweet dat generaal Botha het van die binne af weggevrot. Vader het dieselfde vloek oor generaal Botha gebring, soos oor die koning wat die babiekies in Bethlehem doodgemaak het. Hoekom kan ek nou ewesklik op sy naam kom nie? Julle weet van wie ek praat. Sy ingewande het uitgebars. Dieselfde het met Judas gebeur. Sy ingewande het uitgebars. Hy het van binnekant af gevrot. Dieselfde het met generaal Botha gebeur. Dis wat die vader van Botha gedink het. En Botha was dan 'n konservatiewe Christen. Kyk wat ek ou Andrew daar. Ek lag nou, my vrou het gedink jy sê 5 moffie-ramme en kon dit nie verstaan nie. In die konteks van die kerk op hierdie stadium, verskon tog, in die konteks van die kerk op hierdie stadium, is daar seker nou 5 moffie-ramme daar buite. Tweede brief. Geagte vriend, ek het gisterand die brief ontvang. Baie dankie daarvoor. Ek sien u verstaan nie wat ek bedoel met vertroubare verklaringe nie. Ons kry so dikwels verklaringe in verband met Siener se verklaringe wat verdraai en onwaar is. Ons het dieselfde gekry, man. Ons het dieselfde gekry van Andri Snyman. Ag nee, Andri Snyman nie, Adrian Snyman. Ons het dieselfde gekry van Andries Pretorius. Ons het dieselfde gekry van professor Raad. Die een het by die ander een gekopie, omdat hulle nie kan profetiese woord verstaan nie. Hulle is nie van God nie. Hulle het nie die Heilige Gees nie. So eenvoudig soos dit. Tensy hulle tot bekering kom, en dan het hulle die Heilige Gees. Nee, wat beteken bekering? Bekeer jou en laat jou doop en jy sal die Gees ontvang. Anders gaan jy nie die goed verstaan nie.
Johan, wat sê jy? Right, kyk wat sê hy. Die politieke loopbaan is haarfyn beskryf. Elke verkiesing. In 1948 sê Siener, ek sien 2 siwe uit Johannesburg kom, eentjies na mekaar. Dan sien hy die koringgerwe in die vloer en sy Siener se ou hond word splinternuut. 'n Nuwe regering, né? Dan sien hy dat dit in Duitswes se tafel gedek is en daar's roosterkoeke en wors op, boerekos. Dan sien hy die garingsaal in Duits, die garingsaal, ja, die Hollands, garingsaal in Duitswes draai. Die garingskaal, sapregering. En toe gaan die ossewaans af na Kaapstad. Ek skryf van garingbome. Ja, jy moet 'n ou kop hou. Kom ons kyk 'n bietjie. Onthou julle toe ons gepraat het van die siwe in Johannesburg? Dis 2 probleme. Dinge wat skeiding bring. Daar was siwe in hulle tyd, daar is siwe in ons tyd, dinge wat skeiding bring. Eentjies na mekaar. Hierdie siwe kom een na die ander een. Dis een probleem na die ander een wat plaasvind. Koringgerwe op die vloer. Koring word gedors, boere word gesif, die koring word gedors. Siener sê sy ou hond word splinternuut. Nuwe regering. Hier beskryf hulle dit vir ons. Nuwe regering. En as ons kyk na hoe die regering in die Unie plaasgevind het, die verkiesings, dan kan ons sien hoe vinnig hierdie goed plaasgevind het. In Duitswes sien hy dat die tafel gedek is met roosterkoeke en wors, boerekos. Ons was in beheer van Suidwes-Afrika gewees. Of het julle al daai deel van die geskiedenis vergeet? Suidwes-Afrika was 100%. Ek het later aan vir Suidwes-Afrika gesien as 'n 5de provinsie van Suid-Afrika. As 'n jong man, dis hoe ek dit belewe het. Goeiemôre Joey. Dit is hoe ek dit belewe het. Né? En hier sien hy sien 'n klomp goed. Duitswes gee 'n draai. Hierdie garingsaal gee 'n draai. Wat het ons geleer uit die profetiese woord uit? As iets 'n draai gee, dit beteken 'n sekere tydperk gaan verby. As die aarde 'n draai gee, is dit 'n jaar. As die beeste in 'n kraal draai, is dit 'n dag, 24 uur. As die regering draai, of as iets in 'n land draai, is dit net vir 'n kort tydperk. Nee, dit kan enigiets wees van 'n maand, 7 maande, 8 maande, enigiets. Kyk hierso. Gaan die ossewaans af na Kaapstad toe, in ander woorde, die mense het getrek onder toe. En is ossewaans, in ander woorde, dis boere Afrikaners. Dan sê hy, ek skryf van garingbome. Garingbome is wat? Garingbome is leiers, maar nie boereleiers nie. Dis leiers, Engelse, liberale leiers, joiners, daai tipe leiers. Dis wat garingbome is. Om Niklas goed te verstaan, moet 'n mens baie intieme kennis dra van wat elke ding beteken. Hier gee hy vir ons die goeie raad. Jy moet intieme kennis dra van wat elke ding beteken. En om alles te weet wat alles beteken, sou baie makliker gewees het as Jan Smuts nie daai dokumente gevat het nie. So ons het baie beter en vinniger kon verstaan en vinniger kon beskryf, maar dit was God se plan. Dat ons nie alles onmiddellik moet raak sien nie. Hoekom dink julle is die museum in Lichtenburg afgebrand? Dis als deel van Vader se raadsplan. Dat ons nie dinge moet vooruit hardloop nie. Ons moet dinge in die regte volgorde doen. Hy het Engeland gesien as 'n garingboom, wat 'n hand die saad bo afsny en dan verder die boom. Engeland word absoluut getrim. En ons het dit gesien deur die geskiedenis. Engeland het sy koloniale status verloor keer op keer. Eers die sade in die goed bo in die boom, toe word die boom afgesny. Engeland is maar net Engeland. As Wales en Ierland en Skotland nie by Engeland staan nie, is Engeland niks.
Siener sê, kyk, dit wys vir my Engeland sal heeltemal ondergaan. Waar is Engeland vandag? Want 'n garingboom is van aard, as hy die jaar sy saad skiet, dan het hy sy ouderdomsgrens bereik. Ek het dit nooit geweet nie, maar dit is blykbaar 'n natuurlike ding wat gebeur. Die jaar wat 'n garingboom sy saad afgooi, is die jaar wat hy sterf. Boere kan my help met hierdie ding. Hierso sê hulle dit. Dit is dan die einde van die bestaan van die volk. En ons sien dit in Engeland. Mense, daar is 50% meer moslims in Engeland as wat daar wit mense is. Hy het Engeland gesien, die vrou met die linte opgetooi. Die linte draai een vir een af tot die vrou kaal staan en dan sterf sy. Die Engeland wat ons geken het in die Tweede Wêreldoorlog en die Engeland wat ons vandag ken, is twee verskillende plekke. Sy is besig om 'n stadige dood te sterf. Ons sien dit in die nuus. Hy sê dit is al Engelandse kolonies en buitelandse besittings wat sy kwyt raak. Dit het ek nou vir julle gesê. Hier kom die antwoord. Ek sê toe aan generaal Smuts, in die boek met voorspelling sien oom Nicolaas hom, generaal Smuts, die rooi breinbees staan by Johannesburg en kyk na die ooste Rusland en hy word baie maar. So hierso noem hy vir generaal Smuts 'n rooi breinbees. Hoekom rooi brein? Hier kom die verduideliking. Hy gee die verduideliking. Ek sê die rooi bees is Engeland se kleur. Ek is Boy Moesman. Die breinbees is ons kleur. Dis 'n rooi breinbees, is 'n ontaarde Afrikaner. Sien julle hoe die kleure saamwerk? Dis 'n ontaarde Afrikaner. In ander woorde, in ons taal, as hy links-liberaal, al is hy 'n Afrikaner. En ons het die, wat noem hulle self, die 44 beter einders. Dis hulle die. Hulle is ontaarde Afrikaners. Daai sogenaamde 44 beter einders. Hulle dink hulle eindig beter met 'n korrupte regering bo hulle. Met geld wat by die duisende gesteel word. Die misdaadsyfer wat die hoogstes ingeskiet het, moord op alle gebiede, wit, swart en bruin. Maar hulle lewe in 'n beter Suid-Afrika. Omdat hy nou 'n wit of 'n swart man, omdat sy nou 'n swart man kan vat, of hy 'n swart vrou kan vat, nou lewe hulle in 'n beter Suid-Afrika, sodat hulle nog basterkinders kan maak. Wat sê hy? Meneer Brits vra dat ek moet probeer om 'n ou Duitser, meneer Krause het ook 'n belangrike goede gesê. Ek moet probeer om 'n ou Duitser, meneer Krause, wat ly aan suikersiekte, hulle het dit genoem Sinter, siekte uit te kry. Meneer Krause word gelos en hy sien ook gesigte. Hy kom woon by my in my huis. Hy het teen die môre vroeg aan my kom vertel en gesê, vanmôre het die geallieerdes by Nashurge, Duitsland binnegeval. Dit was die Tweede Wêreldoorlog. So teen 10 uur flitsberig wat dit bevestig. Oom Nicolaas se voorspellings het begin met die begin van die Engelse oorlog. Toe het hy gesê, ons gaan die oorlog verloor, en nou loop sy voorspellings. Tot waar ons weer vry is. Laat sy nou, is 8 uur op die kop. Kom ek lees nog net hierdie een ding vir julle, in brief, die is baie goed nog in brief 2. Kom ek lees nog vir julle hierdie een ding. 15 September 1921. Dit is baie donker en die varke hardloop na Johannesburg. Ons weet wat is varke. Dit is kapitaliste, mense met geld. Daar is 'n draad. Wat is 'n draad? Draad se liniesoldate. Toe kom daar 'n gemetselde voor met water van die weste. Wat is die gemetselde voor? Dis die nuus. Die water is bruin, dit spat op my veldskoene. Hierdie bruin water, is nuus wat kom, wat daar gebeur het, wat op ons regering spat. Vir ons slegte nuus bring. Ek staan langs die water. Dis 1 Oktober 1921. In Europa lê 'n vark en een sak kom oor omdat net sy kop uitsteek.
So in Europa, in die Eerste Wêreldoorlog, gebeur hierdie gebeurtenis. So ou moet deur die hele oorlog gaan om te kyk wat daar gebeur het. In 10 Oktober 1921 kom in Europa een papier met 'n kleintjie uit. 'n Hand met 'n potlood trek 'n blom op en 'n streep deur die letters. Toe kom 'n span ingespande osse uit, waar vaalosse tussenin is. Vaalosse is belang aan Duitsland. Louis, is dit jou eerste keer dat jy opkom? Ek ken nie daai profielfoto nie. Of miskien het ek hom lanklaas gesien, maar welkom hier by ons. Toe kom 'n span ingespande osse uit, waar vaalosse tussenin is. Vaalosse is belang van Duitsland. Hy gee vir ons die antwoorde. Toe kom 'n appelblou perd in Europa uit wat baie vet is. Sterk. Belangrik. Ingespande osse is troepe wat uittrek om te veg. Hy sê vir ons wat gebeur. Hierdie is Eerste Wêreldoorlog goed. Die blou perd is 'n Duitse perd. Dit is baie sterk. Né? En hierdie appelblou perd in Europa, onthou julle, wat was dit? Was dit Bismarck geweest? Ek kan nie meer so lekker onthou nie. Wat daai tyd so met sy mooie klere drag en sy mooi hoed en getooi en was dit Bismarck? Weet, mooi opgetooi gery het op 'n perd. Onthou julle daai in die geskiedenis? Nee, dit was daar. Dit was daar. Goed. Ek gaan julle nou nie verder ophou nie. Jog, hierdie is baie erg. Hierdie volgende een is baie erg. Hierdie volgende gedeelte het vir Siener baie geraak. Maar dis eers vir Woensdag. Sal klaar 2 minute oor 8. Ek wil vir julle sê dat ons moet baie belangrik wees wanneer dit kom by die nie baie belangrik nie, ons moet baie versigtig wees wanneer dit kom by die profetiese woord. Wanneer jy 'n boek wil skryf oor Siener van Rensburg of oor enigiemand anderste, moet jy die regte kennis en inligting opdoen, jy moet gaan uitgrawe, jy moet gaan ondersoek doen, jy moet gaan kyk wat sê hulle presies. En dan kan jy die vergelykings begin tref. Hierdie een met hierdie een, hierdie een met hierdie een. En dan moet jy kyk wat sê hulle, wanneer speel dit af? Hy sê vir jou die oorlog in Europa. Dit is dan eenvoudig maklik. Hy gee vir jou 'n datum. Dankie Loftie. Hy gee vir jou 'n datum, hy sê vir presies. Nee, dis hierdie tyd waar hierdie dinge gebeur. En hy vertel ook van die 1945 oorlog. 1938-45 oorlog. Hy praat daaroor ook. En dan praat hy van ons tyd. Kyk wat sê hy, totdat ons weer sal vry wees. Was ons al ooit regtig vry gewees? Was ons al ooit regtig vry gewees? En dit is die rede vir die Federale Alliansie van Suidelike Afrika. Gisterand 'n boodskap gekry van een van ons raadslede, dat die een Zulu koning, is eintlik 'n onderkoning, het 'n vergadering hierdie week donderdag in Pretoria, en hy wil graag hê ek moet daar by betrokke wees. Nou hulle gaan met 'n boeregroep 'n vergadering hou, maar die boeregroepe weet dat die boerevolksraad is weer op die been, en dat daar 'n boereadviesraad is. So met wie gaan hierdie konings nou vergader? Wat 'n boeregroep wil nou weer van hierdie kant af kom en steeks wees? Ons weet nie. Ek weet nie. Ek weet nie, maar ons sal maar sien, né? Ons sal maar sien. Hoekom voel Februarie langer as Januarie? Vir my in elk geval. Mense, ons kan nie dit doen sonder julle hulp nie. Ek kan nie hierdie goed doen nie. So, ons is vryburgers. Ons is boere Afrikaners. Ons weet wie ons is. En ons weet waarmee ons besig is. Op hierdie stadium stel ek aan julle bekend Siener se profetiese rede. Ek het wegbeweeg van wêreldnuus, die dinge wat daar buite aangaan, wat 'n ou net siek maak. En nou stel ek vir julle aan Siener bekend. En wanneer ons klaar is met Siener eendag, dan gaan ek julle bekendstel aan 'n nuwe federale alliansie, hoe dit verder gaan werk, met die begin van die profetiese rede, en hoe ons verder kan vorentoe gaan, sodat ons kan weet waartoe hierdie pad ons lei, sodat ons kan vrykom van hierdie ongoddelike juk, wat ons aftrek grond toe elke liewe dag. Ons sien dit elke liewe dag. Dis 'n daglikse ding. Nee? En ons is moeg daarvoor, om 'n eenvoudige mooi Afrikaanse woord te gebruik. Ons is moeg daarvoor. So,
saam met God maak eendag mag, gaan saam met hom in hierdie dag in, vertrou op hom, dat hy vir jou lei, dat hy vir jou sy seëninge oor jou uitstort, dat hy jou optel, dat hy jou versterk in jou binneste, in jou binnegemoed, dat hy vir jou oop deure gee. Ek bid al hierdie goed vir ons almal, né? In die naam van Jesus Christus, man. Alles wat mooi is vir julle. Julle weet mos.